slagrapport? Slaagrapport dus. Van jouw slagrapport? Ja. Oké. Confident. Beter met 22%. Dat betekent, ons het niet die target bereikt van 75 nie, maar ons het tenminste een slaagcijfer van 72% behaald. Ons is 3% onder onze target. 3% onder onze target. En ik zeg weer eens, dit is te danken aan die kinders, ze harde werk, opoffering, weerzettingsvermoë. En hulle prestatie is ook die schoolse prestatie. Nou, 72% van onze kinders het gepas. Daar het net gedrukt 34 kinders. Maar voor 72% behaald. Nou, van onze kinders het daar geslaagd. Die kinders wat kan gaan naar een universiteit toe. Om daar te gaan studeren. Hij kan ook gaan naar een college toe. Maar hij wordt toegelaten bij universiteit. Daar was 16 van die kinders. Zoals het 16 baccalaureus-kinders wat kan gaan studeren aan een universiteit of aan een college. Dan heeft ons hoordiploma. Die diploma. Dus die kinders wat kan gaan studeren sê vir 'n diploma. 'n Diploma kursus aan 'n college. En baie keer die universiteite bied ook diploma kursusse aan. Hulle is daar 29 diplomas. En dan is die kinders wat hoër sertifikate. Dis die kinders wat kan gaan net na 'n college toe. Hulle is daar altesaam 41. Van onze kinders was daar 2 kinders sê wat onvoltooid is. Die een dogter was ziek, sê het nie 'n eksamen. Maar ons topleerling met 63% is Daryl McQuena. Hy het die beste gevaar. In 12A2. Dan het ons in die 60% by 12E met 61,1%. Het ons vir Destiny Strydom en Cameron Vermeulen. Hulle is basies die kinders wat gekry het oor die 60%. Quanto pontos sabe, vrouw?